Het die sport Om Vertel my, wat is jou naam? Dit is pas soos met Wie is jy? En hoekom is jy hier? Hy sê op jy. Dit is ook dat ek maar hierdie kon doen. Ons kos is waar. Ek is groot van Ek wil 'n toergids te wees en toe het ek maar besluit om kennis oor alles wat dit bevat om 'n wildspot te maak in plaas van 'n ander roep. Hoe luister ek? Vertel my, wat is jou naam? En dan natuurlik, hoekom het jy wildsplaasbestuur kies om te swat? Okay, my naam is Kyklin Snop. Ek het die rede gekies om wildplaas te bestuur te swat. Aangesien dit my pa se droom is. Ja, ek is basically sy laaitie, aangesien hy net twee dogters het. So ja, ek doen dit maar vir ons droom. Ek is Marcel Linde. Ek kom van Pretoria af. Ek het wildsplaasbestuur gekies omdat diere my passie is. Ek het dierkunde gedoen. Ek het dit daar ontdek en ek wou nog altyd op die plaas gewees het. En ek wil eendag vir iemand werk in my eie plaas te hê. Om te werk om my eie plaas te hê. Om na die gesondheid na diere te kyk, elke dag deur die deurlopies te gaan, so wat hy moet doen. Dis vir my ontsettend baie lekker. Ek is baie lief vir dit. Ek is Courtney Boys en ek het wildplaasbestuur gekies, want ek is baie lief vir die diere. Ek het 'n baie groot liefde en passie vir dit. Ek is my ma en my pa se boskind. So ons het baie na die Kruger Wildtuin toe gegaan en op wildplase gebly. Van onder af begin, myself tot bo groei en hopelik eendag my eie wildplaas hê. Kies. My naam is Arno Delport en ek het wildplaasbestuur gekies want ek wil baie goed leer oor die wildlewe en hoe om dit te hanteer, en ek en my broer wil van kleins af 'n wildplaas saam hê en net saam een run en weg op dit. So ek is nogal ywerig om te leer daaroor. Ek is Gustav Wesman. Ek wil graag eintlik my PH, ek wil PH. Het dit ook dat ek maar hierdie kon doen. Dat ek maar net bietjie experience het meer van die plaas. Aangesien ek hier ook groot geword het nie. En nou is ek hier so. Ek is Dian Jacobs, ek het wildsplaasbestuur gekies want ek het 'n groot passie en liefde vir diere gekry met die dierekunde kursus verlede jaar. En ek wil maar net eendag op 'n wildsplaas werk en opwerk om my eie wildsplaas te hê ook. Sonai Kumbi en ek het nog altyd 'n passie gehad vir diere. Ek het verlief geraak op die feit om 'n toergids te wees en toe het ek maar besluit om wildplaasbestuur te swat, 'n bietjie meer weet as net om 'n toergids te wees. Ek wil net sê, vang my nou op 'n baie slegte tyd. Ek voel my gesig is rooi. Maar ek is Karin die Venter en ek het besluit om hierdie te doen, want van kleins af het ek groot passie vir diere. En dan die groot droom is om eendag saam met my boetie 'n wildsplaas te besit en te bestuur. So ek doen nou hierdie om soveel as moontlik kennis oor alles wat dit bevat om 'n wildsplaasbestuurder te is hier op te doen. En ek moet sê, vandat ek hier is, het ek besef ek het die regte besluit gemaak en ek's baie dankbaar vir Toerbroers dat hulle hierdie kursus actually aangebied het. Ek is Zanat Jones. Ek het wildplaasbestuur gekies, want ek het al van kleins af 'n baie groot passie vir die plaaslewe. Ek het eintlik onderwys studeer, maar die plaas het my aanhou roep. Toe luister ek en nou is ek hier, maar ek het al baie geleer vanaf ek hier is. Ek is ongelooflik dankbaar vir die geleentheid. My naam is Kian Du Plessis. Ek het wildsplaasbestuur gekies omdat ek lief is vir diere. Ek het 'n passie vir diere. Die een rede is 'n tweeling van my dorp af, goeie vriende. Ons het begin slange vang en goed. Hulle het my ook geleer. Dit het my net in die wild ingebring en ons het baie saam duikers gevang en dit en dat. So dit was baie lekker en ja, dis ook 'n rede.